As jy op soek is na 'n luxe verblyf hier op die Bult, het jy dan nou die regte plek toe gekom. Ek is hier saam met Vian, hy bly al, hoe lank bly al hier Vian? Ek bly nou al 4 jaar hier so, amazing flat. 4 van die beste jare van my lewe hier so gehad. Is nou tyd vir my, ek nou klaar geswat, raad gekry, so is nou tyd vir my om die lewe te gaan aanvat. Great, so kom ons gaan kyk bietjie binne, hoe lyk dit? Exactly.